Hierdie week op Bravo, ons kry 'n kykie in die lewe van Big Concert se groot baas, ATTIE VAN WYK, en hoor van al die internasionale bekendes. Dis tyd vir die eerste groot en glansryke perdewedren van 2015, die Queen's Plate, en ons was daar om te sien wie wat aangetrek het. Ons kuier ook by die aktrise Bertha le Roux, wat vereers klaar is met sepies. Is nou Bertha op haar eie freedom. Ek kan besluit wat om my hare te doen. Dis Bravo hierdie Donderdagaand 8:00 net hier op kyknet.